Goeiemôre grootfees. Ja, dis weer tyd vir 'n L4 lesie. Ons gaan 'n bietjie praat oor kinderregte en verantwoordelikhede. Ons kan gaan kyk in ons boekies op bladsy 64 en tot by 69 en van daar af gaan ons dan later bietjie praat oor ons aktiwiteite. Jesus, kinderregte. Kinderregte word op 'n spesiale manier in Suid-Afrikaanse grondwet beskerm. Dit wil vir my sê kinders het hulle eie grondwet. En daai wet beskerm dan kinders. Regte. Regte is iets wat die wet mense toelaat om te doen. Goed, elke kind het die reg op gesinsorg. Kinders het die reg op gesinsorg of enige ander sorg as die kind van sy of haar gesin verwyder word. Jesus sit hier die seun in die park en hy is baie hartseer. Hy sê ek het nêrens om te bly nie en dis wat die wet hom dan beskerm, want elke kind het die reg om by 'n gesin te bly en dan kinders het die liefde en sekuriteit ook nodig. Dit is ook kinders het die reg op voeding. Kinders het die reg op voeding en hierdie seun eet te lekker. Hy sê ek voel heerlik. Dit voel heerlik om 'n vol maagie te hê. So, elke kind het die reg om kosies te kry, nê? Dit is gesondheidsorg. Dis ook kinders het die reg op gesondheidsorg. Ek voel nie lekker nie. En elke kind het die reg om dokter toe te gaan en die dokter vir hom medikasie voor te skryf sodat die kind kan beter word, nê? Dit is 'n reg wat kinders het om gesond te word. Goed, seer maak. Kinders mag nie seer gemaak word deur wat mense sê nie of mag nie geslaan of seksueel misbruik word nie. Hierso sê die meisie, ek is by die skool geslaan en hierdie wet beskerm die kind om nie deur iemand geslaan te word of selfs lelike dinge gesê te word nie. Skool. Kinders mag nie gedwing word om 'n groot mense werk te doen nie. So jy kan nie gesê word dat jy moet baksene gaan pak en jy moet klere maak en so aan nie, want jy moet op hierdie stadium moet jy skool toe gaan. So die wet beskerm jou sodat jy nie hoef te werk vir wat jy moet verdien nie, nê. So op hierdie stadium moet jy skool toe gaan en dan moet jy slim word en dan kan jy enig 'n ordentlike werk doen wat dan vir jouself gaan versorg. Goed, en hierdie is nou die handves. Nou die handves is 'n klomp regte wat vir kinders beskerm en hulle help, nê. Nee. En ek gaan nou vir jou bietjie lees wat is alles in die handves. Nou, heel eers, 'n kind het die reg nê nee, om 'n naam en 'n nasionaliteit te hê. Nou, jy het die reg om Sunny genoem te word en jy het die reg om nasionaliteit. Nou, 'n nasionaliteit is in watter land jy bly, nê. Nee. Jy's 'n Suid-Afrikaner. Goed, jy het ook die reg om 'n gesin te hê, soos gesinsorg of tot geskikte alternatiewe sorg indien verwyder uit die gesinsorgomgewing. Dit beteken as mamma en pappa nie meer daar is nie, het jy die reg om 'n ander gesinnetjie te kry wat dan vir jou gaan sorg, soos 'n oom en tannie of ouma en oupa, wie ook al dan daar is wat dan vir jou kan sorg. Dan het ek gesê jy het die reg op voeding. Goed, basiese voeding, skuilings, plekjie om te bly, gesondheidsorg, soos ek nou vir jou gesê het, as jy gesond wil moet word, en aan maatskaplike dienste, iemand wat agter jou kyk, dat jy in plekkies kom waar jy gelukkig is, nê, waar jy kan bly en alles kry wat jy nodig het. Dan is die volgende, beskerming. Om beskermd te word teen wanvoeding, sodat jy nie, soos hulle nie vir jou kos gee nie, verwaarlosing, hulle kyk nie na jou nie, mishandeling, hulle slaan jou, of vernedering, hulle sê vir jou lelike dinge nie. En dan beskerming, om beskermd te word teen uitbuitende arbeidspraktyke. Dit beteken dat jy moet gaan werk en harde werk doen en goed wat jy moet vir jouself sorg en dan is jy nie in die skool nie. En dan opvoeding, kinders het die reg op 'n opvoeding sodat jy kan groot word en slim word en dan eendag dan vir jouself kan sorg, nê. Goed, met al hierdie
voorrechte wat jy dan het, is daar ook dan verantwoordelikheid. So, ons weet dat kinders spesifiek in Suid-Afrikaanse grondwet beskerm word, maar hierdie regte gaan verantwoordelikhede gepaard. Dit sê, as jy skool toe gaan, is daar verantwoordelikheid wat jy moet nakom. So, jy is nou in die skool, dan moet jy leer, nee. So, dit help nie, jy het hierdie vraag nie, en jy doen nie jou verantwoordelikheid nie, nee. So, jy het die reg om skool toe te gaan, maar jy moet verantwoordelik wees, en jy moet leer. Nou, kom ons gaan kyk bietjie na ons aktiwiteit 10.1. Hier is een paar vraagjes oor die handves. So, ons het nou bietjie gepraat oor die handves en sy regte en wat is jou reg as kind. So, jy gaan vir my die sleutelwoord op bladsy 65 neerskryf en dan gaan beantwoord jy die vraagie 1 tot 7. Okay, nou, maar ons gaan aan met die volgende lesie en dan gaan praat ons bietjie oor misbruik van kinderregte, want jy het nou bietjie geleer van, jy het jou reg, maar jy kan jou reg ook misbruik. So kinderregte of kindervoorregte word in sommige van die prentjies misbruik. So ons gaan bietjie kyk na 'n paar prentjies, dan gaan ons hulle bietjie pas by die kinderregte, en dan gaan ons sê, word dit misbruik of word dit nie misbruik nie. En ander prentjie is kinders nie verantwoordelik met hulle regte nie. So ons gaan kyk watter misbruik hulle en hulle is nie verantwoordelik en watter is hulle verantwoordelik. Goed, hierso het ons eerste prentjie en hierdie meisie is besig om koekies te eet en per ongeluk gooi sy toe haar melk uit. En haar ouers sê toe vir ek weet nie hoekom ek so akelige kind het nie. Ek haat jou, en as ons gaan kyk, elke kind het die voorreg om 'n ouer te hê, 'n gesin, en ook nie misbruik word nie, en beskerm word, en hierdie ouer doen dit nie, en dit was 'n ongeluk, en daarom word hierdie kinderreg nie misbruik nie, want dit was 'n ongeluk, nee. So hierdie kind word eintlik beskerm om teen wanvoeding, verwaarlosing, mishandeling en vernedering, want hierdie kind is rarig verneder, toe hierdie ouers sê, ja, die kind is akelig, nee, en die kind word, sy harde kind, ja, dit hoort nie so nie. Goed, hier is kinders besig om vuur te maak en dinge te verbrand, terwyl hulle in die skool moet wees, en dit is definitief misbruik van 'n kinderreg, want as jy die voorreg het om skool toe te gaan, moet jy nie dinge verbrand wanneer jy in skool moet wees en stout moet wees nie. So jy, as ons gaan kyk wat die reg hierby pas, die kinders het die reg om op 'n opvoeding en hierdie kinders misbruik hulle reg, nie. So hulle moet eintlik in die skool wees. Nee, die volgende ene is waar die kinders op die muur teken, nie. Dis eintlik die plek waar hulle bly en nou teken hulle op dit en hulle maak dit lelik en hulle pas dan nie hulle plekkie op nie, nee. So dit is misbruik van kinderreg. As ons gaan kyk by watter reg dit pas, is dit gesinsorg of tot geskikte alternatiewe sorg indien verwys uit die gesinsomgewing. So dit wil vir my sê, hulle is in 'n gesinnetjie en hulle misbruik nou die blyplekkie wat hulle moet ingebly het, nee. Goed, hierso is kinders wat bietjie werk, nee. En as ons nou die leesstukkie gaan kyk, dan kom mens agter, maar dit is eintlik misbruiking van kinderregte, nie. Of van kinders. Jy kan eers vandag huis toe gaan as al hierdie pakkies in die stoor gepak is. En omdat jy so lank vat het om dit te doen, gaan ek jou nie betaal nie. En dit sê vir ons, hierdie kinders word gedwing om te werk, en omdat hulle so lang gevat het, gaan hulle ook nie 'n geldjie kry nie. So en as ons dit gaan pas by 'n reg, kinders word beskerm teen uitbuiting van die arbeidspraktyk. So dit wil vir my sê, die kinders werk in plaas van gaan skool en hulle moet baie harde werk doen, want as mens bokse in 'n stoor inpak, en dit klink nogal na baie, val dit onder misbruiking van kinders, nee.
So en dit is waar die wet dan die kinders gaan bietjie beskerm teen, want hulle mag nie harde werk doen nie. Goed, regte en verantwoordelikhede. Regte en verantwoordelikhede. Die grondwet gee vir ons baie regte en voorregte. Met hierdie regte gaan verantwoordelikhede gepaard, nê. Nou ons gaan kyk, as jy skool toe gaan, het jy die reg om skool toe te gaan, nê. Maar dan kom daar 'n verantwoordelikheid saam met hierdie reg. So, hierso kan ons gaan kyk by aktiwiteit 10.3. Goed, jy het die reg om skool toe te gaan, nê. Nou die verantwoordelikheid is 'n paar verantwoordelikheid wat jy moet nakom. Ek moet my huiswerk doen. Ek moet betyds by die skool wees. Dit help nie jy's laat elke keer dan mis jy 'n paar lessies en dan wat het jy geleer? Ek moet my boeke oppas en as jy nie boeke het nie, kan jy ook nie leer nie. En natuurlik ek moet in die klas luister. So as jy nie na juffrou luister nie, dan help dit nie eintlik jy's in die klas nie. So jy leer ook niks nie. Ek moet ander leerders wat sukkel help en dit is goed om iemand anders te help. As jy mooi verstaan, dan is dit goed dat jy iemand help, nê. Ek kom ons gaan kyk na aktiwiteit 10.3. Dis presies wat ons nou gedoen het. Ek het vir jou die eerste stuk gedoen van ek moet skool toe gaan. Die tweede stuk is ook verantwoordelikhede. Ek het gou dan te blaai. Daar sê dit is ek het die reg op liefde en sekuriteit. Nou saam met daardie reg, nê, kom daar verantwoordelikheid. So jy gaan nou daai verantwoordelikheid pas in daardie blokkie in. So jy gaan die raampie oorteken in jou boek, dan gaan voltooi jy die sinne, nê? Goed, dan is dit vir vandag. Hoop julle het hierdie lesie baie geniet en jy het bietjie iets uit dit geleer. Goed, tot ziens graad 4 en dan gaan ons weer 'n volgende keer lekker lesie leer.